die laatste wens is om my dogters weer by mekaar te sien as sisters. Is your sister Cecile? No, I'm busy. She says it's urgent. I'll bug her off. Drie, vier, een, en vries! Dankie, baie dankie. Hi, excuse, ja. Het my volle aandag. Wat? En om daarom te weet, dat as ek nie meer daar is, nie, jylle vir mekaar sal hê. So met die is my finale wens dat my aardse oorblyfsels gestrooi moet word deur al drie my ongenome dogters by die rotse voor ons familiestrand is. Ek het 'n volledige reisplan uitgewerk tot en met die finale afskeid. So maak julle sitplek gordels vas. Is dit 'n roadtrip time? Waar is ons? Op die maan. Wel, ja, nou het ek altyd gesê sy wil maan te gaan. En ek wens maar kon ons net een keer weer gesien het. Saam. Ag, sy wil maar net altyd gehad het. Ons moes weet dat ons saam hoort. Ja, aan Karin. En Karin. En Karin. Is dit omdat ek nie gebel het nie? Nee. Is dit omdat ek weggegaan het? Nee, want jy bly weg. Frans, ek loop alleen. Ek sal maar die voel so. Oh, it's life. It's life.